Ons is vandag hier by die Landbouskool Hendrik Potgieter in Reddersburg om met hulle te gesels en uit te vind wat die skool hul leerders bied. Baie dankie dat ons vandag hier by julle kan kuier en met julle gesels oor die skool. Marlene, kan jy vir ons 'n kort agtergrond gee van die skool en watter landbourigtings julle aanbied? Ja, ons skool is gestig in 1864 op die 13de Februarie. So tans is die skool 162 jaar oud. In 1998 het ons skool landboustatus gekry, so ons is al so 28 jaar 'n landbouskool. En die vakke wat ons aanbied is landboustudies vir graad 8 en 9 en dan bied ons ook landbouwetenskap, landboutegnologie en landboubestuurspraktyk aan vir graad 10 tot 12. Annerie, hoe belangrik is praktiese opleiding vir die leerders? Dit is baie belangrik vir leerders. As ons dit prakties doen, dan lê ons vas wat ons in die klas leer en dit help ook leerders om hulle te wys hoe werk dit in die praktyk. Marlene, wat is julle grootste trots? Jenny, ek dink definitief dat ons vir 162 jaar 'n volhoubare skool is wat heeltyd ontwikkel en groei. Ons het nou vir die afgelope 2 jaar was ons die Farm Skills wenners in die Vrystaat van al die landbouskole en dan definitief die feit dat ons akademies presteer. Ons was nou vir die afgelope 8 jaar het ons 'n 100% slaagsyfer gehad en 'n 88% bachelor. Annerie, hoekom is landbouonderwys vandag belangriker as ooit? In Suid-Afrika is voedselsekerheid, werkloosheid en klimaatsverandering 'n groot uitdaging. En as 'n landbouonderwyser leer ons ons leerders wat is die belangrikheid van volhoubaarheid met landbou. Wat is die grootste uitdagings waarmee landbouskole op die oomblik te doen het? Soos juffrou Marlene genoem het, het ons skool 'n landbouskool geword in 1998. Daarom het ons nie enige grond ontvang nie. En ons skool en ook skole wat nou begin met landbouvakke, het 'n uitdaging dat hulle nie hulle produksielyne kan beoefen nie, want hulle het nie landbougrond nie. Hoe belangrik is akademiese prestasies vir julle? Jenny, ons skool, Landbouskool Hendrik Potgieter, vir ons is akademie regtig die hoeksteen van die skool. En om daardie rede omring die skool hulle regtig met onderwysers wat regtig hulle staal wys en wat goeie kwaliteit onderrig lewer. En ek kan vir jou sê dat dit duidelik is in ons resultate. Watter sportsoorte bied julle skool vir leerders aan? En hoekom is sport belangrik? Ons bied rugby, netbal, cricket, jeugskou en nog veel meer. En sport is belangrik by die skool om 'n balans tussen akademie en sport te hê. Marlene, wat tipe jong mens sal jy wil hê moet hier uit die skool uitstap na sy skoolloopbaan? Jenny, ons sal regtig wil hê dit moet 'n leerder wees wat akademies toegerus is om 'n sukses van sy loopbaan te maak. En dan definitief iemand wat veelsidig is. Iemand wat kan sê dat hy op skool aan alles deelgeneem het. En dan ook 'n leerder wat 'n goeie waardesisteem gekry het en dat hy hierdie waardesisteem saam met hom kan vat en sy stempel in die toekoms afdruk. Ek het besluit om by 'n landbouskool te matrikuleer omdat ek van kleins af 'n groot liefde vir diere het en omdat hierdie skool vir my die geleentheid bied om praktiese ervaring op te doen en meer te leer oor landbou en dierekunde. En dit help my ook vir my toekoms om eendag 'n veearts te word. Wat maak die Landbouskool Hendrik Potgieter uniek? Jenny, ek sal sê dit is die feit dat ons onderwysers het wat regtig met hart en siel probeer om 'n verskil in leerders se lewens te maak. En dan as ons teruggaan op ons geskiedenis, ons skool kan spog met sy eie vlag. En ek dink definitief die feit dat ons die beste van 3 wêrelde vir 'n leerder kan bied. Ons bied in graad 10 tot 12 vir hom 'n landboubaan en dan ook 'n akademiese baan wat hy kan volg en natuurlik die praktiese baan. Wat sou jy vir ouers sê wat dit oorweeg om hulle kind by hierdie skool in te skryf? Jenny, ons skool het tans 360 leerders. So ek dink 'n mens kan besef by Landbouskool Hendrik Potgieter is jou kind beslis nie net 'n nommer nie. Ons poog regtig daaraan om kinders holisties te ontwikkel. En ja, ek kan regtig sê ons plant drome en ons oes sukses. Dankie Marlene en Andri dat ons vandag met julle kon gesels en meer te wete kom oor die skool. Ons wens julle alle sukses toe vir die toekoms. Baie dankie, Jenny, dit was vir ons 'n voorreg om vir julle hier te hê.